Ja, hartlike goeienaand. Dit is in die Tonnel. Dit is weer 'n Vrydag en ons gesels sport internasionaal en plaaslik. Besige sportjaar, is 'n besige sportnaweek, klomp internasionale lekker hoë profiel sport wat plaasvind en ook begin hier oor die naweek. Ook lekker groot sport in Namibië. Ek dink baie fietsryers sit gereed vir Sondagoggend se Nedbank Challenge en dit is 'n Sondagoggend in Windhoek en Andrew Poelman gaan 'n bietjie later in die program daaroor praat. Ons hoor ook wat sê van die afrigters van die Engelse Premierliga wat hulle dink die naweek kan gebeur en dan ook die 6 nasie rugby wat voortgaan. Ons hoor ook daarvan afrigters van Ierland en 'n speler van Ierland en Johnny Sexton wat daar van Ierland se kant af sy mening ook gaan gee. En dan natuurlik groot cricket wat die naweek eintlik al vandag begin het. Dit is die openingswedstryd van die Wêreldbeker vir vroue T20 in Kaapstad in Suid-Afrika. En ons kan sommer daarmee wegspring. Ons gaan hoor wat sê Sunay Lees, die kaptein van die Suid-Afrikaanse span. Groot verantwoordelikheid vir Sunay Lees. Dit is sy is die kaptein van die Suid-Afrikaanse span. Hopelik kan Suid-Afrika 'n goeie toernooi hê. Moeilik om vir Australië te wen, hulle het al 5 toernooie gewen. Maar kom ons hoor wat sê Sunay Lees hier. So ons met die vergunning van die Wêreldbeker organiseringskomitee van die T20 vroue Wêreldbeker. Hierso is insetsel met Sunay Lees. Yeah, it's going to be awesome. The opening match. I don't think it's quite sunk in yet, but then hopefully Monday I think we'll settle in. Start prepping for that game against Sri Lanka. It's going to be a big one, and I'm hoping the whole of Western Province comes out and supports us. This World Cup as for any other team in this tournament. But I think, like you said, we've come close on a couple of occasions. But hopefully this time around, being at home, friends and family supporting with the whole nation behind us, hopefully we can pull this one through. Having a World Cup in your own country, I don't think that comes along, as often. I think only once in your cricketing career. So it's very exciting and truly an honour to be leading the side. Very much focused on, on the task at hand. I think, there's always going to be noise outside of the cricket field, and there's always going to be, stuff happening. But I think for us as a team, we're very much focused on this World Cup. We just came off of a good try series in East London where we won the final, and I think that was just the momentum we needed for this World Cup and to just bring the focus back to cricket and this tournament. It's all about this tournament, and I think the focus should have always been on our cricket and on this tournament. So hopefully all the focus is back and we can just start prepping for the World Cup. Ja, dit dan die mening ook daar van Sunay Lees. Lekker vooruitsig T20 Wêreldbeker vir vroue in Suid-Afrika. Môre 2 groot wedstryde. Dit is Australië speel teen Nieu-Seeland. Dit is in die Parel by Boland Park. Daai wedstryd is 7:00 môre aand. Die eerste wedstryd môre middag. Dit begin al 3:00. Dit is Wes-Indië wat speel teen Engeland. So die Wêreldbeker T20 vir vroue is aan die gang en Australië 5-malige kampioene, veral vir Meg Lanning en Beth Mooney. So 'n moeilike span om te klop in die toernooi. Ons gaan na die Engelse Premierliga en dit is 'n sokkertyd. Dit is die Engelse Premierliga wat interessant opbou nou. Dit is Arsenal wat nog steeds voorloop. Hulle het 50 punte na 20 wedstryde. 'n Bietjie vasgeval teen Everton die afgelope naweek. So dit is 'n belangrike wedstryd vir hulle teen Brentford tuis wat opkom. Kom ons hoor wat sê hulle afrigter. Dit is Mikel Arteta. For the team, I want the team to know how much I love them, and I might love them much more now than 3 hours ago, a week ago, a month ago, 3 months ago. So it's very easy to be next to the player when they are winning and performing. This is the moment that I love my players more, the staff more, and now we stay together. And this journey is going to be difficult, challenging, and it's going to be big stones in the middle. We're going to have to overcome that. And now we have to prepare the week really well to get to Saturday with the right emotional level and with the right spirit to beat Brentford. Dit is die mening daarvan Mikel Arteta, die afrigter van Arsenal. Hulle speel teen Brentford. Dan ook is Tottenham Hotspur wat in aksie is. Tottenham Hotspur het baie goed gedoen deur vir Manchester City die afgelope naweek te klop. Hulle het 'n wedstryd teen Leicester City en dit is ook 'n bietjie van 'n terugslag vir hulle afrigter. Dit is Antonio Conte wat siek was, amper soos Jake White vir die Bulls in die rugby scenario. Hy was nie by die laaste wedstryd gewees nie en dit is Christian Stellini, die hulpafrigter wat die afrigtingswerk gedoen het. En daar's ook vir Christian Stellini gevra by 'n nuuskonferensie. Hoe gaan dit nou met Antonio Conte? Hierso is Stellini. Antonio is back. This morning was into the pitch with us. He has to take it easy for a bit, but and we were so happy to meet him again in the training ground. The player, he spent time to hug everyone into the training ground, and
We didn't speak about what he will do in the next match, but he's back, and we are happy for that, and we have time to arrive to the game ready also with Antonio. Ja, dit dan Christian Stellini en beterskap daar vir die afrigter van Tottenham Hotspur, dit is Antonio Conte. Kom ons hoor wat sê Stellini van die span se kanse. Hulle speel teen Leicester City. So hierso is Stellini weer met die kanse van Tottenham Hotspur in hulle wedstryd teen Leicester City. Yes, there are sometimes a game, and we spoke before the last game. If you reach and you win this type of game, you can create a good momentum in the season. But to do this, you have to win the next and the next and the next again. And to do this, you have to work well, to be well prepared, and play with humility. And don't lose this aspect, because what changed in our mind in the last period is the way we are approaching the game. And we have to continue in this way, but to do that we have to look in between of us and understand why we change. This is the most important thing. Dit is dan die afrigter daar vir die hulp, afrigter van Tottenham Hotspur, Christian Stellini, en dit is teen Leicester City wat hulle speel. Dit is Tottenham Hotspur wat 39 punte het na 22 wedstryde, so hulle is net so onderkant Newcastle. Manchester United wat ook baie goed doen, 43 punte op hierdie stadium. Hulle speel 'n wegwedstryd teen Leeds, die afskoptyd môremiddag 4:00. Manchester City wat so 'n bietjie vasklou in daai tweede plek op die punteleer met 45 punte. Hulle speel teen Aston Villa. Dit is 'n tuiswedstryd vir hulle. Dit is 6:30 môre is die afskoptyd. En dan maandag gaan ons lank ook praat, dis die groot Merseyside derby. Dit is Liverpool wat speel teen Everton. Hulle doen nie baie goed op hierdie stadium. Liverpool lê 10de op die puntelys en 'n 18de plek is Everton laag op die puntelys. So daai wedstryd is maandag. Kom ons vat advertensiebreek, as ons terugkom dan praat ons rugby. Welkom terug by In die Tonnel, en is 'n lekker besige sportnaweek. Ons gaan kyk wat daar op die sokkerveld moontlik kan gebeur. Kom ons kyk na die rugbyveld toe. Dit is daar's geen verenigde rugby kampioenskap wedstryde hierdie naweek nie. Dit is die Sharks, die Bulls en die Stormers wat almal 'n ruskansie het hierdie naweek, maar daar's wel groot 6 nasie rugby. Dit is Ierland en Skotland en Frankryk wat die eerste ronde is van die 6 nasie gewen het die afgelope naweek, maar baie groot wedstryd môre. Dit is net na 4:00 4:15 môremiddag Suid-Afrikaanse tyd. Is dit Ierland wat tuis speel teen Frankryk, nommer 1 en 2 in die wêreld, en dit gaan 'n groot mate waarskynlik bepaal ook of 'n groot sê vir die 6 nasie kampioene van 2023 gaan wees. Dis 'n wedstryd in Dublin, tuiswedstryd vir Ierland, so dit behoort miskien net die gunsteling te wees. Maar kom ons hoor wat sê die afrigter, dit is Andy Farrell. Eerstens is vir hom gevra, hoe groot is hierdie wedstryd? Hierso is Andy Farrell. Well, yeah. They're definitely going to be all for it, aren't they? Everyone's looking forward to this. I mean, we've had half a day off today. I've been walking around Sandymount there, and everyone's pumped in Sandymount. It's, you know, I wish I was going to the game, walking down to the game with my mates or the family, you know, with the kids, because this is the type of game that everyone wants to be part of, you know. And yeah, home advantage has to be a weapon for us, doesn't it? I think we've all got a responsibility for that. Dit dan die mening daar van Andy Farrell, en as afrigter sit hulle natuurlik diep in die paviljoen. Ek dink hulle sal ook graag net as toeskouers so 'n wedstryd wil bywoon. Maar kom ons hoor wat sê Andy Farrell wat hy dink van Franse rugby. I think they're a fantastic team. You know, I was actually speaking to Fabien Galtier at the launch. You know, I've congratulated him on what was. It wasn't just an unbelievable year for him, was it? I mean, he couldn't have done any better. You know, going unbeaten and playing the way that they've played, and you know, I think it speaks volumes for
where they're at this moment in time, and I think the coaching staff there and obviously the backroom staff and the players alike have got something really going in French rugby. French rugby in general, I think, is buzzing at this moment in time. We've all seen that. So, but I think what's been very impressive about them is the temperament. You know, they've got a plan A, B, and C, and maybe a D as well. And you know, when things have not been going their way, they've always found a way to win. Certainly over the last 12 months. So in that regard, any type of victory against a side like that is going to be a big performance. Die mening daarvan Andy Farrell, die afrigter van Ierland, is rugby span Ierland natuurlik wat speel teen Frankryk. Johnny Sexton, 'n belangrike speler vir Ierland, hy is die losskakel en daar's ook aan hom gevra of Ierland geleer het by die wedstryd van Frankryk teen Italië en wat hy ook te wagte is van die Frankryk se rugby span vir môre se wedstryd. But look, we got to see what France were like when they were tested, you know, so we learned some good things from that. But look, we knew this game, no matter what happened in the first game, for us or for them, it's going to be a standalone game come Saturday, and it's one of those kind of one-off big games. We know that there's going to be big consequences in terms of the rest of the tournament, win or lose. But you know, we're really focused on this game, and it's good to be able to say that, because you know we were honest when we said we wanted to concentrate fully on Wales, and that's exactly what we did last week, which led to, you know, a decent performance. Especially, you know, first 30 was excellent, and then just dropped off a little bit, and it just takes a little bit. So good lessons in it for us as well. Die mening daarvan Johnny Sexton, groot wedstryd Ierland teen Frankryk, dis môre middag 4:15. Net na 7:00 môre is dit Skotland wat tuis speel teen Wales. Skotland draf op as gunsteling, hulle speel tuis, maar ook omdat hulle vir Engeland die afgelope naweek op Twickenham gewen het. Wales wat ver verloor het teen Ierland. Dan Sondag is daar nog 'n wedstryd, dit is Engeland wat tuis speel teen Italië. Engeland wat die eerste wedstryd teen Skotland verloor het. Steve Borthwick, die nou afrigter, natuurlik sal hy wil probeer regmaak met 'n wedstryd om te wen op Twickenham teen Italië. Ons gaan ook na die golfbaan toe en daar's ook twee groot toernooie waarvan ek kan praat. Dis die DP World Tour, dis die ou Europese toer. DP World, dit is die Singapore Classic wat plaasvind. Dit is McKinnon wat daar voorloop van Engeland, hy is 11 onder baansyfer. Sander Lombard van Suid-Afrika, so 5 houe agter hom, ook in aksie in die Singapore Classic. Dan die Phoenix Ope, dit is 'n baie groot toernooi wat tans gespeel word in Amerika, in Arizona. Dit is die 8 van die top 10 spelers in die wêreld speel in daai toernooi. Dit is waar die stadion golf gespeel word. Daar word stadions gebou rondom van die puitjies en dit is Nick Taylor wat voorloop, hy is van Canada, 5 onder baansyfer, sy landgenoot Adam Hadden, hy het ook 5 onder baansyfer gespeel daarna die eerste ronde. Suid-Afrikaners wat daar speel is Erik van der Rooyen, is 1 onder baansyfer. Van die groot spelers, dit is Rory McIlroy, die wêrelds nommer 1 speler, hy het gesikkel, hy was 2 oor baansyfer. Scottie Scheffler, die nommer 2 in die wêreld, hy was 1 onder baansyfer. Om af te sluit vinnig, terwyl ons in Amerika is, ook dis die wat hou van Amerikaanse rugby, of gridiron soos hulle sê in Engels, die NFL, dit is die Super Bowl finaal, wat Sondag gespeel word, dit is Super Bowl 57, die wenners vir 2023 word bepaal, dit is Kansas City, wat speel teen die Philadelphia Eagles. Kom ons vat advertentiebreek, as ons terugkom, dan praat ons nou met Business Sport.
Ons is terug by in die Tonnel. Dit is Vrydag aand wat ons lekker sport gesels. Ons gekyk na internasionale sport, nou die beurt van plaaslike sport en Andrew Poelman weet die beste wat gebeur. Andrew Poelman, senior verslaggewer by die Republikein by Namibia Media Holdings. Eerstens het ek en Andrew vinnig gesels oor die groot fietsry van Sondagoggend. Dis die Nedbank Cycle Challenge, as ons om die Engelse woorde kan gebruik. So hierso is Andrew Poelman. Vir fietsryers is dit natuurlik ook baie groot belangrike naweek, die Nedbank Cycle Challenge wat aan die gang is Sondagoggend daar van die Zoopark af daar in die middel van Windhoek. Waar dit begin, die afstande is 100 km, 60 km, 30 km en 20 km. Dis baie gewilde byeenkoms elke jaar, so rondom 1000 fietsryers van alle ouderdomme wat daar deelneem. En dit is ook die ene wat ons op NTV die naweek dan regstreeks van Sondagoggend vroeg af gaan uitsaai. Maar dit is nie die enigste byeenkoms vir die naweekie. Saterdagoggend by Farm Windhoek aan Kleine Koepe is dan ook die eerste byeenkoms in die FNB skole reeks. Natuurlik ook is dit 'n groot teelaarde om goeie Namibiese bergfietsryers te laat ontwikkel. So van die ouderdomme van onder 6 af tot onder 18 en dis altyd ook 'n baie opwindende byeenkoms. Dan kyk ons ook natuurlik Sondag na die Namibiese vrouespan wat op die oomblik in Ghana is by die Afrika Kampioenskap. Hulle het reeds vroeër in die week Woensdag het hulle 'n silwermedalje gewen in die span tydtoets. So Sondagoggend is dan nou die padresies vir die vroue wat Namibia daar verteenwoordig. Dit is Vera Lozer saam met Melissa Hins, Andri Kriegel en Courtney Liebenberg. En dan sal ons ook 'n oogie hou op Alex Miller wat betrokke is, saam met sy spanmaat Philip Buys in die Tankwa Trek byeenkoms daar in die Boland by Ceres. Die byeenkoms het donderdag begin. Hulle het die eerste skof gewen oor 30 km. So met ander woorde, hulle dan Vrydag die geel truie gedra in die kompetisie. Die totale afstand van daai toer is dan 270 km en die klimskofte is kom so te staan op 5300 meter. So Namibia wat ook daarso dan 'n teenwoordigheid het by daai groot bergfietser byeenkoms in Suid-Afrika. Ja, dankie Andrew, groot fietsry en sterkte vir almal wat by fietsse is en veral ook daar in Accra. Ons gaan aan die cricketveld toe. Dit is ook Namibiese Premier Liga cricket wat voortgaan en nou weer eens hier soos Andrew Poelman. Wat die naweek se klap cricket betref, 2 wedstryde Saterdag. Dit is al 2 wedstryde waarin die spanne redelike verskil op die puntelys is tussen die 2 spanne. VS Old Boys wat tweede op die puntelys lê. Hulle speel by die Wanderers veld teen die Welwichas van die Kus wat onderaan die puntelys lê. Nog net 1 wedstryd gewen het en 4 punte op die puntelys het. So 'n wedstryd wat VS definitief die gunsteling is. VS 'n wedstryd wat laas naweek uitgereën het en dan uitgestel is, so VS wat dan definitief nie 'n fout sal maak en die punte sal wel optel teen die Welwichas. By die CCD veld is dit CCD wat ook die gunsteling behoort te wees teen United. So albei daai wedstryde begin 9:30 vir enigiemand wat 'n bietjie klap cricket wil gaan kyk. Ja, dankie Andrew, altyd lekker kompeterende cricket in Namibia. Namibiese cricket wat goed doen op die wêreldverhoog ook. Ons gaan die sokkerveld weer na baie jare is daar weer Depmarine Premier Liga sokker en dit is altyd groot sokker Saterdag en Sondag. Hulle ry reg oor Namibia om te speel, meestal 2 wedstryde op 'n naweek. Hierso is Andrew Poelman. So vir ons vinnige kykie na die Premier Liga sokker van die naweek. Depmarine Namibia Premier Liga. Die span wat natuurlik reeds met 10 punte voorloop, African Stars. Hulle wedstryd van Saterdag is dan by die Unam Stadion, 5:00 is die afskoptyd daarso. Hulle speel teen Black Africa. Gewoonlik is dit
'n wedstryd wat baie belangstelling gaande maak, maar natuurlik Black Africa wat op die oomblik in die 13de posisie is. Miskien nog steeds nie 'n span wat afgeskryf kan word nie. In 'n boufase onder afrigter Brian Isaacs natuurlik. En dan natuurlik kan ons kyk na die wedstryd op Otjiwarongo, Mighty Gunners wat in die 3de posisie op die puntelys lê. Hulle kry die besoek van Blue Waters van Walvis Bay wat in die 5de posisie is. Blue Waters wat dan nou op reis is vir die naweek. Hulle Sondagwedstryd is op Okahanya teen Okahanya United wat ook in die 4de posisie nog in die reetsies is om goeie eindposisie te behaal. Sondag is daar ook 'n wedstryd in Kommersdal tussen Orlando Pirates en Civics. Pirates is 9de en Civics is 14de op die lys, maar dis ook spanne wat gewoonlik daarom redelike aftrek kry en goed ondersteun word. Ja, dankie Andrew, dis lekker sokker reg oor Namibië. Kom ons sluit af met hokkie nuus. Dis die binnesyse wêreldbeker wat vir mans en vroue wat die naweek afgehandel word in Pretoria. Vandag reeds was dit Namibië se vroue wat hulle laaste wedstryd gespeel het. Hulle het uitgespeel teen Nieu-Seeland vir die 11de, 12de posisie. Ongelukkig net verloor 4-3, maar goeie vertoning nog steeds van Namibië se vroue. Môre is dit die semifinale wat gespeel word in die mansafdeling en die eindstryde word dan ook môre aand gespeel daar in Pretoria. So dit is ons plaaslike sport. Namibië se manspan is ook daar betrokke nog daar in die hokkie. Hopelik sal hulle goed doen en nog die naweek goeie sukses hê by die binnesyse wêreldbeker in Pretoria. Hoop is 'n lekker sport naweek vir almal. Hoop dat jou sportspan baie goed doen. Tot ons volgende Vrydag weer gesels. Lekker sport naweek en groete.